Sakkie en Jenny, daar langs julle, wat daar mense wat daar langs julle op die bank sit, is Leoni en Ilani. Leoni het laatst week ingeskakel, dus Sakkie en Jenny. Hulle is daar van Merlindale gemeente. En dan Ilani, die tannie wat daar boos sit en glimlag, is Salome, sy is daar in die sykus. En dan die mooie oom hier onder, met sy kwaai vrou, dis Marius en Dizel, en dan die jonge dame daarboor, maar die ou man met die bles, dis Anita en Wynand. Hallo julle. Hallo, welkom. Ons is bly, jy join vanavond. Ek dink ons gaan begin, die ander mense wat mag inskakel, ek het net van Mara een verskoning gekry, die rest sal seker maar sal seker inskakel. As kies toch Lizelle? Welly het ook gesê, hulle gaan dit nie maak nie. Ok, Welly se skoonpa gaan glad nie goed daar met Welly se skoonpa nie. Hy is in ICU met COVID en ons dink ernstig aan Welly en aan Engela se pa. Hulle het hom vanmôre gesedeer en so dit gaan regtig nie goed daarson nie. Maar ons gesels 'n bietjie verder vanaand. Om ons praat oor een seisoen van verandering. Een seisoen van verandering. Nou, net so om so bietjie die ijs te breek, is die gedachte wat ek graag wil los in julle. En as bietjie so filosofeer vanavond, as ons moet sê, as jy tyd het, het jy nie geld nie. As jy tyd het, het jy nie geld nie. En as jy geld het, het jy nie tyd nie. Nou, ek gaan nou nie vir julle vraag wie tyd en wie geld nie, want ek weet allemaal van julle het geld. Alright, so kom ons praat bietjie oor hierdie gedachte, en spesifiek as jy jonk is in jou lewe, het jy nog baie tyd. Maar jy wil baie dinge doen, maar jy het nie geld nie. Maar dan stap die lewe aan, en dan kom jy op 'n stadium dat jy miskien 'n paar rand het, maar het jy nie die tyd nie. Wat denk julle van die stelling? Sakkie, kan jy my gehoor het? Ja. Ek ons hoor jou mooi. Ok. Dit is waar. Ok, Sakkie, waar is jy nou in die spectrum? Is jy nou daar waar jy baie geld het en die tyd het nie, of waar is jy nou? Ek het die geld gehad, maar toe vat ek vrou. Toe vrou is. Ok. Alright. Jenny, hoe voel jy oor die stelling? Weet jy, ek dink, as een mens tyd het, kan jy dinge doen wat nie geld nodig het. Geld is nie alles nie. Mens het nie nodig om geld te doen. Jy het geld nodig vir sekere goed, maar daar is baie wat jy kan doen sonder geld. Salome, wat denk die mense daar die suikers daar? Ja, pastor, as mens nou jong is en jy werk nou hard en jy het nou die geld en alles, maar dan is jy baie ontwijs, jy weet nie dat jy kan goed doen sonder geld nie, so alles draai maar, dit is maar, ek dink het is bose cirkel eindelijk, want jy beplan nou maar volgens jou geld vir een dag, en een dag kom, dan het jy nou die geld, maar dan het jy nou nie die kracht en die tyd nie, ek dink dit is maar bietjie die mekaar. Ok, right. Leonie, wil jy iets gesê het op hierdie stelling? Jy wat nou baie geld het. Ek weet nie wat die idee gee nie, maar dit is so, en daar is eintlik 'n derde een ook by, nie die tyd en geld nie, is ook of jy die lus het. As kies toch of jy lus is al voor? Ja, betek jy het die tyd en die geld, maar jy het die lus nie. Maar ja, dit is waar. Ok. Ilani, wil jy iets gesê daar? Nee, ek stem saam, Wim. Ok, alright. Ok, kom ons hoor nou by mense wat tyd en geld het. Wynand en Anita, wat sê julle? Nee, pastoor, nog nooit die geld gehad en ook nog nie die tyd gehad nie. Ek werk maar vir 'n appel en 'n ei. My baas is gestreng. O, ek nog nie werk vir 'n rissie. Nie een rissie pit nie, ek praat van een rissie in die boom wat groei. Anita, wat sê jy?
denk, pastoor, ja, op die stadium het ons nie tyd of geld nie, maar ek denk ons gebruik ons tyd om te probeer geld maak en dan op die einde mis ons het alles. Okay. Marius, jy wat nou pensionaris is en Lizelle wat nou jou vinnig volg om pensionaris te word. Hoeveel saterdag het ek en jy nog oor? Heel wat. Ek kan nie so ver tel nie. Ons vrystaat is, gaan ons maar net tot by 10. ja, nie, ons kan nie rarig sê nie. Alright. Lizelle, wat jy iets gesê oor hierdie stellings? Nee, ek wil nie iets rarig sê nie. Ek stem saam dat ja, ek weet nie eintlik wat ek wil sê nie, maar ek dink, as jy die tyd het, nie moet jy tyd maak. As daar iets is wat jy wil doen en jy en is belangrik. Maar hoe maak een mens tyd? Jy moet tyd maak deur goeders wat nie belangrik is nie te doen nie. Ok, alright. Ek weet van een ou wat tyd gemaak het. En dit was Joshua wat gebid het en gesê, Here, laat die son stil staan. Ek dink Wynand, as jy besig is daar op die plaas, dan kom jy op een stadium wat jy sê, jy wens die son kan net stil staan, dat jy hierdie ding kan klaarmaak vandag. Is dit nie so nie? Alright. Wynand? O nee, ja, pastoor, nee, daar is baie daar wat ons wens. Hierdie dag moet nog een bietjie langer wees. Die dag het een min ure. maar weet julle wat ons voorreg is, dat dit wat ons nie vandag doen, nie kan ons dan morgen doen. Maar daar is sekere goed wat jy net vandag moet doen. As jy het nie vandag gedoen het nie, is het verby. Dis tyd is geleenthede en dan is het verby. Maar kom ons praat oor seisoen van verandering en ons kyk na Genesis 1 vers 14 tot 19. Sakkie, gaan jy hom vir ons lees asseblief. Genesis 1 vanaf vers 14 tot 19. Reg. Dankie. Moet gesê, laat daar ligte wees aan die hemel te welf en dag en nag van mekaar te skei. En dit moet ook as tekens dien om seisoene, dae en jare aan te dui. Hulle moet ligte wees aan die hemel welf en op die aarde ligte gee. So het dit gebeur. God het die twee groot ligte gemaak. Die grootste om bedags te heers en die kleiner lig om snagtes te heers, en ook die sterre. God het hulle in die hemel welf geplaas, om op die aarde lig te gee, om oor dag en nacht te heers, en ons lig en donker van mekaar te skei. En God het gesien, dit is goed. Dit het aand geword, en dit het môre geword. Dit was die vierde dag. Iets wat vir julle uitstaan, Jenny, in hierdie gedeelte? Dat God die ligte gebruik om die dae en jare en die seisoene te bepaal. Dit staan vir my uit en as ek dit in perspektief bring met ons eie lewe, dan gebruik die Here ook seisoene in ons lewe. Lig en donker. Right, ek stem 100% saam met jou, Jenny. Ek dink wat ek leer uit hierdie gedeelte is, voor dag 4 was daar nie tyd nie. En ook die lig nie. God het lig geskape in Genesis 1 vers 1, of Genesis 1 vers, vers 2, of ja, het God lig geskape. God is lig, waar God is, is lig. Maar hier het hy spesifiek die son en die maan geskape. En alhoewel ons praat van dag 1, dag 2, dag 3 en dag 4, was dit hierso waar God tyd ingestel het. Salome, wil jy iets nie gepraat het oor hierdie ene, wat Sakkie gelees het? Nee, pastoor, dit is ja, ek sien, hy het sy son ingestel, die dae en die jare, en die dag en die nag. En daar is een woord wat vir my uitstaan, wat ek ook raak gelees het, daar so is, Sakkie se vertaling sê, en die een het geheers oor die dag, en een het geheers oor die nacht. En
dat God is in die hoogste heerskappij, maar niemand van ons kan hierdie goed verander nie. Ons kan nie sê die dag moet nou 'n uur langer wees, net God kan dit bepaal. Tyd is vastgemaak. Nog iemand iets sê oor hierdie gedagte? Ek kan net noem dat die Amplified sê, God saw that it was good and he affirmed and sustained it. Ja, dis mooi. So, hy het dit nie net geskape nie, maar hy onderhou dit ook. Ja. Hy onderhou dit ook. En ek meen, van julle wat partykeer, ek het op 'n stadium baie laat geslaap, nou kan ek nie slaap nie. So, maar jy kan maar klippe gooi na die son, as hy opkom, kom hy op. Niemand gaan omkeer nie, hoor. Die ouens kan maar snaakse goed doen, as die son opkom, kom hy op. En as die son sak, jy kan maar baie snaakse goed doen. Jy kan maar al die geld hê. Reinhard Bonk het altyd gesê dat al die honde in die hele wêreld kan een aand 12 uur besluit om vir die maan te gaan blaf. Gaan die maan nog steeds op sy roete beweeg. Hy gaan nie verander nie. Hy gaan nie verander nie. Alraai, nog iemand ietsie sê oor hierdie skrifgedeelte? Loonie, daar by julle? Ja, wat ons gesprek, dankie. Okay. Alraai, Marius, jy? Ek dink het wys ook net die orde van God laat alles bly in dieselfde in die sosiale orde gebeur jaar na jaar, het raak nie die mekaar of so nie. Partykeer voel het vir ons het raak nou te laat winter of te laat somer, maar dit by altyd, dit is nie, die een jaar is het winter en dan is het sommer lengte en dan is het sommer herfst en dan somer, dit bly altyd dieselfde orde gebeur, soos wat het moet gebeur. Baba as jy in die Kaap bly, dan kan het somer en winter in een dag wees, ne? Net somer die hele tyd. Somer die hele tyd. Partykeer is het somer met die winter aanslag, maar het altyd somer. Altyd somer. Nee, ek dink wat Marius ook sê, is baie waar. Ons kan vertrou, dat ons gaan nie, jy weet, die seisoene verander nie so nie, ja, ons kry 'n koue dag en 'n warm dag, maar dit is nie so dat die plante groei is nou lente en môre is hulle besig om dood te gaan of so nie. God het 'n orde daar geskape. En ek dink dit sluit aan by Genesis 8 vers 21 en 22, as een van julle om dalk wou gelees het, Genesis 8 vers 21 tot 22. Hallo nie, wie van julle is die leser daar by julle? Asseblief. En die Here het die lieflike geur geruik en die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, want die versinsels van die mens hart is sleg van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref soos ek gedoen het nie. Van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. As ek dink dit sluit aan wat Marius nou gesê het, nee, dit sal nie ophou nie. Die seisoene sal nie ophou nie, want God het tyd ingestel, so dit sal nie ophou nie. Nou, die eerste gedagte wat ons bietjie moet oor gesels en om tyd. Ek van 2019 af, behalwe as ek nou moet by 'n spesifieke plek wees of so, dra ek glad nie meer 'n arm oorloosie nie. Ek probeer op die son werk en sovoort. Waar was ek nou moet, soos ek moet bedien, of ek nou moet spesifieke tyd by Jenny hulle wees of so, dan sal ek 'n oorloosie dra, maar verder dra ek nie 'n oorloosie nie. Ek kyk baie op die selfoon hoe laat is dit en sovoorts, maar ek probeer wegbly van tyd af, want ouse oorloosie kan jy nogal redelik jy weet, beperk en Marius, dra jy oorloosie? Praat nou oorloosie nie. Jy oorloosie nie. Ja, ek vra maar gewoonlik vir Wolf hoe laat is dit. Ja, dis jou maag, né? Okay, maar jou vrou is baie georganiseerd. Sy sal jou bel en vir jou sê, hoorie, so dis nou 6 uur, om dis nou daai tyd en so voort. Onthou, jy het gesê jy gaan by Mike wees daai tyd en ek sien is nou 10 voor, is jy al daar. Maar okay, dit gebeur nie by jou nie, né? Hoe het dit gebeur? Alright. Nou, die eerste stelling wat ek wil hê ons moet oor gesels is: is tyd 'n bate of is tyd 'n las? Wat sê julle?
Bate. Een bate? Ek stem saam, dit is een bate. Een bate? Want jy kan niks doen sonder tyd nie. Mm-hmm. Wie van julle sê tyd is 'n las? As jy 'n sekere tyd op 'n sekere plek moet wees en jou tyd is verby. En jy moet wag. En jy moet wag. Jy ry en daar's 'n oponthoud by die tolhek of een van die tipe goed. Of daar's 'n man met 'n voertuigie voor jou met 'n wit streep en daar is 20 mense in sy voertuig en op hom staan Toyota Hiace. En jy is agter hom hier vasgevang teen 'n wit streep en jy moet nou in die volgende dorp kom. Veroorsaak dit stres. Ja. Onder andere. Alright. Alright, kom ons kyk wat sê die Bybel. Johannes 9 vers 4, Johannes 9 vers 4. Anita, kan ek of jou gooi asseblief? Seker, pastoor. Ja. Wat sê? Ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het. Solank as dit dag is, die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Wat sê daai skrif vir jou Anita of ek sit jou op die spot. Dis is Jesus wat hier praat. Goed, basies dat solank as dit mens kan met mens werk. Die eerste ding wat ek geleer het uit hierdie skrif uit en ek is nou baie onregverdig want ek het nou 'n bietjie gesit nou is dat Jesus het tyd erken. As dit vir my so klink, sê hy as ek dit in 'n bietjie 'n ander teks kan sit, sal ek vir my sê is kry jou dinge in die kry jou lewenspad reg want jy weet nie hoeveel tyd jy oor het nie. Daar's hy. Ons sê. En daar's 'n waarskuwing ook in daai gedeelte nou Wynand. Ja. Daar gaan 'n tyd kom wat jy dit nie meer kan doen nie. Daar gaan 'n tyd kom wat jy dit nie meer kan doen nie. Is daar iets wat jy nog nie meer kan doen nie, Sakkie? Ja, nee, daar. Ja, nee, die krag nou goed is af, maar as jy kyk nou hierso dan sê in die nag kan niemand werk nie, maar jy moet jou dag beplan. Om deur jou werk te kom. Maar daar kan jy nie 'n ambagsman ook kan sit nie, want hy word uitgeroep in die nag. Maar weet jy, Sakkie, en ek het nou niks teen skofwerkie, baie van, jy het seker ook skofte gewerk en sovoorts. Maar hulle sê dat as jy skofwerk, dan verkort jy jou lewe, nee, dis nie goed vir jou nie, nee. Want dis teen jou menslike natuur om in die nag te werk. En die ouens wat 7 dae, vat nooit te rustig nie, dit gaan nie oor die Sondag of die Sabbat of wat ook al nie. Maar as jy nie elke week iewers rustig inwerk nie, dis nie goed vir jou gesondheid nie. Is so. Lizel, stem jy saam dat mans bo 50 mag nie meer op dakke klim nie? O ja, absoluut. Marie vir iets gesê het. Ek voel soos 'n 24-jarige. Jo, okay, 2 Korintiërs 6 vers 2. 2 Korintiërs 6 vers 2. Ek kan dalk ietsie noem. Kan ons dalk so ver gaan om te sê, soos wat God nou Jesus sê van werk in die dag, dat hy die skepping gedoen het in die daglig. En nie in die nag nie. Want hy het gesê dit was die eerste dag en dit was die tweede dag en was die derde dag en elke keer as hy klaar geskep het, het hy gesê dit is goed. Ja, goed. Ek meen, net soos ons liggame ook so saamgestel dat jy moet slaap. Jy moet 'n sekere ure moet jy afskakel en jy moet slaap. Jy stem saam, nê, Leonie, jy moet bietjie rus, nê. Alright. Ek het nou al klaar bietjie geonderskei, jy weet, hierdie mense wat nie kan afskakel nie. Hulle is altyd net besig. Alright, kom ons kyk bietjie na 2 Korintiërs 6 vers
2 Korintiërs 6 vers 2. Salome, as jy vir ons kan lees. Want hy sê, in die tyd van die welbehaal het ek jou verhoor, en in die dag van heil het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die tyd van die welbehaal. Kyk, nou is die dag van heil. Ok. Iets wat daai skrifgedeelte wat vir jou uitstaan? Nou is die tyd. Ai, sê jou slim kind. Ja. Wanneer is God se tyd? Nou. Nou. Maar ons het twee groot diere waarmee ons altyd mee besig is. En dis die ou koeie, die verlede. En ons is besig met die Bobbejaan aan die ander kant die berg, dis môre. Ja. En ons is altyd besig met hierdie twee diere in ons lewe. Ja. En God se tyd sê is nou. Jy wil my vir ons in die boodskap dalk gelees het, nie, Salome? The Passion. Okay, kan hom ook in daai lees? Goed. For he says, I listened to you at the time of my favor, and the day when you needed salvation, I came to your aid. So you can't see, now is the time to respond to his favor. Now is the day of salvation. Nou is die tyd. As kom ons sê jy wil graag verander en jy wil iets doen. Wanneer gaan jy begin? Nou. Kyk, al julle dames is mos graaitjies, né? Nee, is mos. Ja. Waar is as jy nou wil dieet? Wanneer gaan jy begin? Maandag. Ek en Marius gaan op 'n seafood diet. When we see food, we want to eat. Okay. Of ons gaan op 'n ligte dieet, as die lig aan gaan na eet. Alright. Is dit nie so dat ons dink altyd ek gaan dit die dag as ek op pensioen is, dan gaan ek dit doen. Dan gaan ek dit doen. Dis nou, as jy wil verander en jy wil iets verander in jou lewe, moet jy dit nou doen. Okay, nog iemand iets sê oor hierdie skrifgedeelte? Okay. Daar was so in Spreuke, ek sou nie heeltemal seker wat ene van hulle van die boeke dit is nie, of ja, wat ene van die hoofstukke nie, is daar 'n stukkie wat my gevang het, wat gesê het, as jy iemand moet help en jy het nou tyd, moet jy dit nou doen. Moet jy nie eers uitstel vir later nie. So dit wat jy nou kan doen, moet jy nou doen. Maar dan ook, as ons nou kyk nou na die beplanning, daai wat iemand dan nou gesê het van jy moet jou dag beplan. Jy hoef nie alles in een dag klaar te kry nie. Jy kan maar môre aangaan met dit. Stem saam. Ek stem saam. Ek kan maak van ietsie wat ek gelees het. Welkom. Doen vandag iets waarvoor jou toekoms jou sal bedank. Jo, dis wonderlik, hè? Doen vandag iets waarvoor jou toekoms jou sal bedank. En die beste wat jy kan doen is om in mense se lewens te belê. Ja. Tyd in mense se lewens. Alraai. Kom ons praat bietjie oor die tweede gedagte en ek dink ons het nou so bietjie geraak aan hom is wees wys met tyd. Dit klink nogal lekker rein. Wees wys met tyd. Marius, jy moet Sondag bietjie daarop preek. Wees wys met tyd. Of Salome, jy met vanaand van Nico op julle 29ste huweliksherdenking vir hom sê, my man, ek wil bietjie met jou praat vanaand. Wees wys met tyd. Tyd kan nie oorgedra word nie. Jy kry 12 ure 'n dag en soveel minute en soveel sekondes 'n dag of 24 ure 'n dag. En dit wat jy nie vandag gebruik het nie, jy kan dit nie spaar en sê, môre het ek nou bietjie meer nie. As jy hom gemis het, het jy hom gemis, dis verby. So dit wat jy kry, hierdie bate, moet jy gebruik, weet, hierdie geleentheid moet jy ten volle gebruik. Alright, kom ons kyk na Efesiërs, Lazel, Efesiërs 5 vers 15 tot 16 asseblief. Efesiërs 5 vers 15 tot 16. Wees dus baie versigtig hoe jy lewe.
Moenie soos dwaase mense leef nie, leef wys. Ok, kom ek stop jou, excuse Lizel, kom ek stop jou daar. Is daar iets wat hierdie gedeelte vir jou uitskiet? Leef wys. Leef wys. Slim wees, ja. Ja, en hy praat van jy wees versigtig. Ek dink die ou vertaling sê wees nougesed. Is ek reg, Salome? Hy sê wees nougesed. So, jy het 'n keuse. Jy het 'n keuse oor hoe jy jou tyd gaan spandeer. Jy kan nie die ou langsaan blameer hoe jy jou tyd spandeer. Jy het 'n keuse. Wees versigtig hoe jy jou tyd spandeer. Wees wys. Is daar nog iets in hierdie gedeelte, net in hierdie eerste vers, wat vir een van julle uitstaan? Ja, maar ek dink het waar sy ou, hy gaan maar net aan dag tot dag, hy doen nie beplanning nie. Ek sal graag julle wil uitdaag en sê, ons moet kyk of daar een versie in die Bybel sê, waar God sê, wees stupid. Askies, dit klink nou baie lelik. Ek wil die stelling maak en sê dat God het jou geroep en jou geskape om wys te wees. God het jou hierdie verwonderlike breinkrag gegee om wyse besluite te neem. Ek ken iemand wat altyd sê, moenie daar kom daar bo en sê, ek was stupid nie. Jy weet, God het jou geskape om wys te wees. Right, nou het ek julle heeltemal geskok. My naam, wat jy iets gesê het oor daar ene. Alright, Lizel, excuse, jy is nog bezig om te lees. Ok, vers 16. Benut elke geskikte geleentheid, want ons lewe in slegte tye. Wat sê jy van daardie versie? Ja, dit kom nou weer neer wat ons nou gesê het. Doen dit nou, as die geleentheid daar is, moet jy dit doen, maar nie uitstel nie. Oké, okay, die ou vertaling sê, want die tyd is boos, as ek reg is, nes Salome. Alright. So, dit lyk vir my of daar iets is, daar is goed wat jou tyd wil steel. Baie. Baie, Marius praat vir ons oor die baie. Wat wil jou tyd steel? Waar wil my op die dag te sit en geet is goed te maak? Oké, okay, kom ons praat bykie oor rekenaars, nie? Ja. Ek dink... alhoewel ons nou rekenaars gebruik, is dit die een ding, maar met die social media en die type goed, TV, dit steel tyd, want dit vat tyd weg van jou, wat jy met iemand kon gesels het. Ons gesels raak minder met mekaar, want ons is bezig om te kyk wat gebeur by ander mense, ons is bezig om ander stories te kyk. So dit daai goed is my groot tydstelers. Ja, dit is interessant om te kyk hoeveel tyd spandeer jy op 'n skerm per dag. Ja. Wat dis nou lekker van Wynand, hulle daar's net sekere plekke waar jy opvangs het op die plaas nou, Wynand. Ja, pastoor, jy opvangs is sleg, maar jy voel uit ene wat ek vir my vrou in die bakkie sit en wag dat ons kan ry is andersom. Lekker raai ons net een keer een week. Dit gebeur net een keer een week, ne. Ok. Wat jou voordeel is daarom, Wynand, weet as jy nou daai dag hê, waar jy nou nie gesteerd wil wees, dan gaan werk jy net op sekere gedeelte op die plaas, ne. Waar daar nie opvangs is, ne. Ja, dit help. Maar wat gebeur dan? Dan is jy bekommerd wat gaan aan by die huis, ne. Ja, mama, ek sê, wacht vir die stofwolk vir mama met die motorfiets te kom kyk, waar is ek? Ok, alright. Wat steel nog julle tyd, Jenny, Sakkie? Die geraas van die wereld. Die geraas van die wereld. Mense, een persoon maak een afspraak met jou en hy daag nie op nie, of hy slaat, of sulke goed. Wat steel nog jou tyd? Waar is het nou gesê, skerm, tyd, rekenaars? Wat steel nog jou tyd? Leonie, wat steel jou tyd? Ek sal sê stress. Stress? Yes. Daai Bobbejaan achter die berg, Elani. Hy steel jou stress. Ok, jylle wat nou in Gauteng bly, denk jylle met spitsverkeer en daai type goed, steel dit jou tyd? Ja, ook, ja.
Right. Wynand, denk jy as jy nou vir jou vroukie moet wag daar in die bakkie terwyl sy by Fusinis in is en Nylstrom en Nylstrom met so mooi Fusinis? Het Nylstrom en Fusinis? Ek weet hy het 'n meladies. All right. Steel sy jou tyd of hoe ervaar jy dit? Ja, ek dink nie, is het ergste tyd wat sy vir my steel daar nie, want ons het daar 'n afspraak gemaak om het so te doen en so gereel. Ja, ek spot sommer nou. As goed jou tyd steel, soos die verkeer, of jy sit en wag vir iemand, dink jy nie, dis dalk goed om daai tyd positief te gebruik nie? Fynat, as jy nou weer wag vir Anita, miskien moet jy daai tyd vat om dan vir jou skoma te bid. Vir genade en die krag nie. Ja, maar jy kry die gist van my story, dat jy is nog steeds in beheer van tyd, al wil sekere goed jou tyd steel, is jy nog steeds in beheer van tyd, en jy moet daai tyd optimaal gebruik. Nog iemand iets sê oor hierdie skrifgedeelte? Lizelle, jy het begin, jy kan afsluit op hom. Enig iets nog van jou kant af? Nee, ek is reg, dankie. Ok, kom ons kyk na Spreuke 27 vers 1. Ilani, kan jy vir ons lees, asseblief? Spreuke 27 vers 1. Regwem. Beroem jy nie op die dag van môre nie, want jy weet nie wat die dag sal bring nie. Ok, ek dink dis Marius, jy het nou daai skrifgedeelte so bietjie ook aangehaal. Ons weet nie of môre gaan aanbreek nie. Wie van ons kan sê dat ons gaan mekaar môre weer sien? Niemand. Ek meen, daar's Michael, daar's Ina, dis leeskermpies. Ek meen, weg. Tyd is, die draaikie is, die gouden draaikie is geknip, is weg. En net soos daar geliefdes in julle lewe, dis weg. Niemand van ons kan sê, ok, ons beplan vir môre. Maar iemand van ons sê, môre gaan aanbreekie. Niemand van ons weet, môre gaan aanbreekie. Vandag het ek met 'n vroukie gesels wat laas donderdag aan deur mense aangehou is met 'n pistool. En die trauma waardeur sy gegaan het. My hart is so uitgegaan na haar toe. Want jy weet nie of jy die son weer gaan sien opkom nie. Alright, ok, kom ons, Jenny, wil jy iets gesê het? Sera, ok. Kom ons kyk na die volgende ene. Leef vir die geleentheid en nie volgens jou oorloosie nie. Leef vir die geleentheid en nie volgens jou oorloosie nie. Ek probeer dit nou so vir 'n jaar te implementeer in my lewe, dat daai moment, dis wat my saak maak. Dis nie of het nou 5 minute of 5 ure is en dis daai moment. Daai moment maak vir my saak. Daai oomblik maak vir my saak. Iemand iets sê oor hierdie stelling. Leef vir die geleentheid en nie vir die oorloosie nie. Ok. Right. Weet julle dat Maria se pa was 'n Jood gewees? Ok, ek vertel julle nou iets wat julle nie geweet het nie. En met Marius se besnydenis, nee, ek gaan nie daaroor praat nie, nee. Maar die volgende teksvers is in die Bybel gesit net vir Marius. En Lizelle, jy moet hom lees. Galasiërs 6 vers 9. Hierdie teksvers, Marius, moet jy eendag as jy die toenemheid met jy het op jou graf skryf, hoor. As jy kan. Ek sluit het op my maag tattoo. Maag tattoo. Galasiërs 6 vers 9. Moed is nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie tou opgooi nie, sal ons op die regte tyd oes. Ek ken nie 'n persoon wat meer goed doen as Marius nie, hoor. Lizelle stem nie saam. Nie goeders doen nie, maar goed doen vir mense. Fenomenaal. Denk jy ook, dit is die versie wat hulle vir hom gelees het, toe hulle hom besny het? Alright, Salome, geef ons bykie daar die ou vertaling ook.
laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai, as ons nie verslap nie. Ek wil graag die stelling maak en sê, daar is twee vyande van verandering in jou lewe. Twee vyande. Die eerste een is, om uit te stel. Om uit te stel, en die ander een is, ongeduld. Om uit te stel en ongeduld. Hierdie gedeelte sê, moenie moeg word nie, om goed te doen nie. Want op die regte tyd sal jy maai. As ek iets wil doen en ek wil iets verander in my lewe, het ons nou gesê, Godse tyd is nou, moenie uitstel. En die tweede ding is, wat sal met die vlindertjie gebeur met metamorfose? Dis die vlindertjie waar die eiertjies lê, ne, Salome? Waar is die biologie? Wat noem julle dit nou, Jelani? Is nog steeds metamorfose oor, maar dit is ook die story wat ek wou deel, wat my ma vir oom van vertel het, is dat 'n man in 'n woud gegaan en hy het gesien dat soos die papie uit die kokon begin kom. En hy wou die soos die skoenlapper gehelp het, so hy die papie uitgesny en vir altyd het daai vlindertjie 'n dik lyfie gehad en baie klein vlekkies en hy het gelei, hy kon nie vlieg nie, niks nie. En dit is wat gebeur as ons tyd aanjaag. Ja, great. Maar wat Ilani sê is wonderlik, oor ongeduld. Hoeveel keer raak ons ongeduldig? Jy weet, ons wil die ding nou, maar die tyd is nog nie reg. Die Bybel sê op die regte tyd sal jy maai. Wynand, as jy nou chilies geplant het, jy saai chilies, ne? Of is dit plantjies? Ek koop saailinge, pastoor. Okay, alright. Maar as jy nou die saailing gekoop het, en dan plant jy hom vandag, en môre haal jy hom uit met 'n liniaal om te kyk of hy gegroei het, en dan plant jy hom weer, gaan dit werk? Yeah. Nou lag Leonie. As jy die boontjie saad of die mieliepit elke dag uitgrawe en kyk, het hy nou al ontkiem of het hy nie ontkiem nie, gaan dit werk? Daar's 'n proses. En baie keer in hierdie proses, soos Ilani verduidelik het, wat jy in die kokon sit, dan voel het vir jou of jy tyd mors. Was een van julle al op 'n plek wat jy voel, nou mors jy tyd? Kan God nie dit nou net doen? Excuse, Marius? In 'n vergadering. In 'n vergadering, okay. Maar in jou eie lewe, Here, kan dit nie net nou maar net gebeur nie. Maar ek het nou geleer, enige tyd met God gespandeer, is nie nutteloos nie. Daar's 'n goeie rede. Dit is nie nutteloos nie. Nog iemand iets sê oor hierdie gedeelte? Jenny? Ek dink een mens beplan baie keer goed en dan as jou tyd nie loop soos wat jy dat jy beplan het nie, dan is jy ongelukkig, maar het baie keer gebeur dat God spesifiek daai verspeelde tyd sal ek wil gebruik om iemand anders te bereik wat jy in ander omstandighede nie sou bereik nie. Ja. Dit is waar wat jy sê. Ek meen, ek het nouydags so 'n stukkie gelees as jy kyk na die helde in die Bybel. Ek meen Jesus moes 30 jaar gewag het om vir 3 jaar te bedien. Moses was vir 40 jaar in die woestyn wat hy vir sy skoonpa bokke opgepas het. Jy weet, en ons kan dink dis tyd gemors. Maar dis 'n voorbereidingstydperk. Jy sal nooit sukses in die lewe bereik of behaal as daar nie 'n voorbereidingstydperk is nie. Jy moet deur die proses gaan. Ek dink 'n belangrike ding wat vrouens ook ons geleer het is om te multitask. As jy vir een ding wag, hoef jy nie dan net daar te sit en wag vir die ding nie, jy kan aangaan met iets anders. Jy gaan warm slaap vanaand hoor. Dis nou baie. Dis dankie so my. Daai botter moet jam kry, né? Ag, daai mond moet jam kry, né? Alright. Iemand nog iets sê oor hierdie gedeelte, kan ons gaan na die volgende skrifgedeelte toe.
Lukas 23 vers 40 tot 42, Saki, as jy hom vir ons kan lees asseblief. Lukas 23 vanaf vers 40 tot 42. Terwijl Saki daarna blaai, Leonie is nou ook betrokken daarbij en Wijnand is ook betrokken. Ons ander voel vere vir ons tuine eindelijk. Nee, Salome nie, Salome sal ook mooi kyk achter haar tuin. As jy die chili geplant het, wat saailing, die mooi woord saailing, geplant het, Wijnand, kan jy dag en datum bepaal wanneer jy hom kan oes? Nee, pastoor. Jy weet het gaan oor 6 weke, plus minus, of oor sekere hoeveelheid weke wees, maar dis die hele proces wat, die groeiproces en die vruggie wat gevorm word en ensovoorts, ensovoorts. So jy kan nie sê, ou bel en sê, hoor, so bring jou stroper op daai dag en datum nie. Jy kan nie. Dis een proces wat voorbij moet gaan. Sakkie, asseblief, Lukas 23 vers 40 tot 42. Right. Maar die ander een het hom tereggewys en gesê, jy is nie bang vir God nie? Jy ondergaan toch dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit een regverdige, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade, maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Verder sê hy, Jesus, dink aan my wanneer jy in die koninkryk kom. Jesus antwoord, okay. Ga maar aan, Sakkie, is reg. Jesus antwoord hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradijs wees. Het hierdie rower aan die kruis volgens sy oorloosie gelewe of volgens die geleentheid? Geleentheid. Ek wil die graag die stelling maak en sê, dis nooit te laat by God nie. Nee. Julle ken die verhaal van Humpty Dumpty. Dis mos die oukie wat na sy ouma toe gegaan het in die bos en toe die wolf om amper gevang. Nee. Okay, nee. Humpty Dumpty sit aan 'n wol. Humpty Dumpty het 'n grateful. Humpty Dumpty, hoe gaan hy verder? All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty Dumpty together again. Maar wie was daai koning? Wie was daai koning, Salome? Ons koning wat ons aanbid, Jesus Christus. Kan het weer aan mekaar sit. Maak nie saak hoe groot jou val is nie. Hy kan het weer aan mekaar sit. En hierdie persoon wat aan die kruis gehang het, het 'n gaping gesien. Daar in die kruis het hy die lig gesien en gesê, my 40 jaar hier op aarde het ek vermors, maar hier is my geleentheid. En het die geleentheid aangegryp. Is het 'n Latynse woord, carpe diem, gryp die geleentheid. Gryp hom aan. Moenie sê, ek is te jong nie, ek is te oud nie, ek sal dit môre doen nie, ek sal dit daai dag doen nie. God het sy soene ingesit, in plek gesit, hy tye ingestel, sodat ons die geleentheid moet gryp. Iemand iets sê oor hierdie skrifgedeelte? Jenny? Ek dink soos die ene aan die kruis langs Jesus het ons elkeen ook 'n geleentheid vir 'n tweede kans. Dis nooit pas vir 'n tweede kans. Nooit te laat nie. Right, ek het so 5 punte wat ek net as 'n aanname gaan weersit. Moenie worry nie, Salome het ek nou my mooi handskrif foto gaan geneem, sy sal dit vir ons uittik en vir ons stuur. God skep 'n geleentheid vir verandering. En dis dag 4. God het tye geskep vir verandering. Hy skep vir geleenthede. As daar verandering in jou lewe is, sal die Heilige Gees met jou praat en sê, hoor hierso, jy moet verander hierso. En God skep vir jou 'n geleentheid om te verander. Net soos hy 'n dag en 'n nag geskaap het, en hy het seisoene geskaap, is dit die seisoen van verandering wat hy geskaap het. Die tweede punt is, gryp die geleentheid aan en blom waar jy geplant is. Ek kan nie sê,
ek gaan my lewe eers geniet die dag as ek op pensioen is nie. Miskien gaan ek nooit op pensioen nie. Miskien werk ek, ek weet nie. Salome, jy is nou al reeds, jy bly nou al reeds in 'n pensioenwêreld, jy werk ook nog steeds. Jy weet, jy kan nie sê, ek gaan, dit gaan gebeur nie. Terwyl jy waar jy is, al bly jy nou tussen die mynlope soos ek en jy worstel met die stof elke dag, blom waar jy geplant is. En dan die derde punt is, tyd spandeer met God is nooit nutteloos nie. As jy dalk vastgevang is vanavond in 'n kokon, en jy voel, ek gaan nie vorentoe nie, ek gaan nie agtertoe nie, ek is gedoem om in hierdie koskom te wees vir die res van my lewe. Nee, jy gaan nie daar wees vir die res van jou lewe nie. Dinge sal verander. Spandeer tyd met God. Tyd spandeer met God is nie nutteloos nie. En ongeduld en uitstel is die vyande van verandering. Moenie self die koskom begin sny soos Ilani vir ons gesê het nie. Jy gaan 'n misvormde vlindertjie hê. Op die regte tyd, die vlindertjie eet die koskom op, né? Ilani? Ja, hy eet die kokon en dan kom hy uit die kokon uit. En dan wees in harmonie met God se ritme en ervaar die verandering. Dit is verskriklik as jy na 'n persoon luister wat op backtrack sing en hy's nie op die ritme van die backtrack nie. Het julle dit klink soos as ek in die oggend in die stort sing. dit klink nie goed nie, nee. En ons mans dink mos daai kop is eintlik 'n mikrofoon. En dan sing ons uit volle bors. En dan kan jy nie verstaan hoekom is jou vrou en die honde en almal uit die kamer uit nie. Jy kan dit nie verstaan nie. Ek meen, hulle luister na 'n tweede Pavarotti. Het Pavarotti gesing of het hy geskilder, Jenny? Eindgesing. Maar is dit nie wonderlik as jy in die stort kom, dan kry jy daai lekker sangstem nie, nee. Maar jy is nie op nood nie, jy is nie op ritme nie. Nou, as jy wil verander, sorg dat jy in ritme is met God se tyd in jou lewe. Goed, enig iemand nog sê oor hierdie gedeelte van seisoene van verandering? Anita? Pastor Louis, kan gedagtes lees. Ek het soortgelyk ietsie probeer al in my lewe. Ek dink as ons kyk na punt 3 en 4, toe ek moes studeer. Moet Ilani my nou mooi luister. Dan, wanneer dit nou na by die eksamentyd kom, dan spandeer ek nou tyd so met die Here. Hmm. En ek bid, en ek vas. En dan is die tyd toch voorbij. Ja. En dan het ek nie geleer nie. Maar dit is net in 'n duur gekom. Maar dit is om net 'n grap. Nee, dit jy nie, ek weet, jy het eintlik goed gedoen, maar ek het altyd die wekker vir 5:00 opgestel, en staan ek op met my matriek eksamen, ek gaan nou leer van 5:00 af. En dan toe ek die wekker op 'n koepluk gesit, dan langs my, en dan staan ek op. En as my male opstaan, dan sê my stiefpa vir my, ek is die enigste man in Middelburg, wat sy wekker 5:00 in die oggend op laat lei, net om badkamer toe te gaan. En terug te klim in die bed. Ja, gebruik die geleentheid. Gebruik. En kom in ritme met God se pas. As God sê, kom ons wag 'n bietjie. Wie van julle is musikaal? Ek weet, Sakkie speel bietjie klavier. As jy die psalms lees, dan staan daar Sela. Wag so bietjie. En dan gaan dit weer bietjie vinniger, maar laat jou lewe in God se ritme inkom. Daai slag, laat dit inkom daarso. Goed, nog iemand iets sê, Marius? Ja, met tyd is daar baie goeders. Eerstens werk. Mens moet mooi beplan tussen met jou werk, jou tyd. Ek het nou agtergekom, hoe meer geld jy kry, hoe meer tyd het jou werk van jou af nodig. Hoe minder geld jy kry, hoe meer tyd het jy vir jou familie. So jy moet so probeer om so tussenin te wees, nie te veel na die een kant toe nie, nie te veel na die ander kant toe nie. Dis daai balans. Ja. Dan ons sê vinnig, ons het nie tyd te doen nie.
Maar dit gaan baie oor beplanning. Jy sal sien, jy het nie tyd om iets te doen nie, tot daar 'n krisis is, dan maak daar 'n party van die goeders glad nie saak nie, jy gaan doen, jy gaan hanteer daardie krisis. So dan is daar toch tyd wat jy het. Maar dit gaan baie oor beplanning. As jy reg beplan en jou prioriteite reg kry, dan kan jy tyd kry vir dit wat alles in 'n dag moet gebeur. Al voel die dag kort, staan 5 uur op, tussen 5 uur en 8 uur kan jy omtrent die meeste van die goedes gedoen wat jy gedoen moet word in 'n dag. Maar dan slaap jy, voor man nog. Ja. Louis. Maar jy hoef nie elke dag 5 uur op te staan nie. Maar jy gaan partij daar kry wat jy meer goeders in die dag moet doen en partij daar wat jy minder goeders hoef te doen. Maar dit gaan alles oor beplanning en God het vir ons orde gegee en volgens daai orde kan ons beplanning wel doen. Ja, ek dink wat Marius nou gesê, daar is baie wysheid daarin. En moenie laat mense jou tyd steel nie. Ek gaan nou vir Marius, hy moet nou daai een mooi luister. Moenie laat mense jou tyd steel nie. Dit was dood, maar ek meen om deur die heel nag aan 'n presentation te werk, heel reg deur die nag aan die presentation te werk. En jou vrou het nie geskinder en dit was die buurman, want hy het gesien jou liggies brand die heel nacht. Jy verstaan, en baie keer is daar 'n krisis en dan moet ons maar deur die nacht werk. Die pit is in die kalf, die kalf is in die pit en ons moet deur die nacht werk. Maar moet nie dat mense jou tyd steel nie. Goed, nog iemand iets sê, Salome, is julle reg? Reg, pastoor, dankie. Okay, Leonie, Elani, nog iets gesê oor tyd? Reg, byna, daar by julle? Pastoor, ek denk, as een mens kyk na iemand wat iets handig en vaardig is, en jy kyk hoe jy die ding maak, en sê, jes, ek kan dit doen. Ons kan nou nie tyd maak nie, ons kan nie dag en dag maak nie, maar as ons gaan terugkyk na wat die Here vir ons gedoen het, om tyd te kan maak, jes, ek wil ook so wees. Is ons nie bevoorreg om een Here en een God te kan dien, soos ons God almagtige Vader is nie. Dis wonderlik, ne, dat hy vir ons daai skills gee, en ja, jy kan dit doen, ne, jy kan. Goed, kom ons kyk na gebedsversoeke. Ek het so paarkies wat ek graag vir julle wil deurgee. Ons dink aan Engela se pa, Kobus, wat in ICU lê, met die ventilator, en dan ook aan Jan Hendrik. Ek het dit deurgegee op die groep, hy is in Cosmos en Witbank ook met COVID. En dan wil ek hê ons moet vanavond ernstig bid, ook vir Elise, is van Johan, net op die stadium dat die Here haar toevou met sy liefde. En dan my peetkind gaan morgen in vir operasie in Wolgers Hospitaal, Jolandi is haar naam. Ons bid ook vir haar. Goed, is daar enige ander versoeke waar ons kan saam bid vanavond? Ja, ek wil graag, my niggiese seun is ernstig in die hospitaal, hy is nou in 'n koma, en het hom in 'n dieper koma gesit om verdere beserings te verhoed, soos net om opdra. Ok, ons bid vir hom, Lisel, hy is daar in Johannesburg in die hospitaal, ons bid vir hom. Enige ander versoeke? Ons is baie dankbaar dat Ilani saam met ons is, sy is uit die hospitaal uit en haar ma kan weer smile, so, en die huis is weer, en alles is weer in orde by die huis. Misschien het vir Sakkie en Jenny een kans om weer terug te kom. Tannie Wilma het ook verskoning gemaak, hoor, voor ons as... Gisel, het jy een vinger gebruik daar? Het jy ons gepoint nou? Ok, dan moet ons piekie bid vir Gisel sien meer. Hi Jenny, is bly julle is terug. Askies, ja. Ons is besig met die gebedsversoeke. Ons het vir Jan Hendrik op die lysie. Ons bid vir Jan Hendrik. Enige ander versoeke van julle kant af? Ja, ek gaan vra die Ringsdiensteraad, die môre vergadering, gaan nou oor ons gemeente. Ek vra vir voorbereiding daarvoor asseblief. Bid vir wysheid. Wynand, Anita, enig iets van julle kant af? Reg, dankie, pastoor. Ok, kom ons lees die teksvers en dan gaan ek vir ons bid. Openbaring 22 vers 13, Openbaring 22
vers 13. Salome, jy het nie baie gesê vanavond nie, en dis jou huweliks herdenking, so ons moet jou stem gebruik, anders dan gaan jou skree op Nico vanavond. Openbaring 22 vers 13, asseblief. Skus, pastor, ek moet dit sê in die passion. Ek moet hom sê in die passion, want dit is... Reg, jy kan vir ons in die... Lees vir ons in die Afrikaans, goed. En dan gooi hom vir ons in die passion ook. Passion. Ek is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. En die passion sê, I am the Aleph and the Tav, the first and the last, the beginning and the completion. I'm the beginning and the completion. Kom ons maak ons oor toe op dat ons vanaand saam. Hemelse Vader, ons kom vanaand na u toe. In hierdie gedeelte wat ons nou gelees het, sê dat is die begin en die einde. U het tyd ingestel, u het vir ons geleenthede gegee. Ek bid, Here, dat u ons met u Heilige Gees sal aandoen met wysheid, dat ons tyd wyslik sal gebruik. Vader, u het hierdie versoeke gehoor van mense wat siek is, mense wat u so nodig het, mense wat net toegevou moet word met u liefde. Heer, ons dink aan Merlindale gemeente vanaand. Ons weet daar die gemeente behoort aan u. Ons bid, Here, dat daar wysheid sal wees oor die besluite wat geneem gaan word rondom die gemeente. Bid vanavond vir elke persoon wat deel is van Nuwe Horizon. Bid ek vanavond dat die guns en die voorspoed oor elkeen sal wees. Dankie dat ons 'n wonderlike God aanbid. En dankie dat u 'n wonderlike God is. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie julle. Mag julle 'n wonderlike week hê. Ons sal so volgende week 6:30 dan begin as dit reg is. Gaan 'n bietjie ek in Wynand se slaaptyd inmeng, want ons gaan slaap al 8:00, anders kan ons nie 4:00 begin werk nie, né? Ja, ons moet vinnig maak. Ja, nie, op hierdie stadium in my lewe kan ek 'n boer word, Wynand, want die van 2:00 of 3:00 af dan roer ek al. Nee, maar dan het ons lekker gesels in daai tyd van die oggend. Ek gaan jou nie pla nie. Ek gaan jou nie pla nie, ek bid vir julle. Ek het vanmôre was dit 2:00 gewees toe Lizelle het nou so probeer help. Dan sê sy vir my, dan sê ek vir gisteraand was dit 3:00 en dan sê sy vir my, dan sê ek is nuwe rekord, ek is dan nou so 3:15 gewees. Maar Lizelle is nou weer terug op 2:00. Vanmôre was dit 2:13 gewees. Toe sê ek nou uitgeslaap en toe besef ek niemand gaan nou met my wil praat nie. Jy weet. Maar dis 'n lekker tyd om te bid, jy weet dan begin ek nou daarso in Senien, daar's mense wat by ons geassosieer is wat daar in Senien is, en dan kom ek daarso deur, daar in Nylstroom, en gaan ek af tot daar verby Sedgefield, en ek brei my bietjie daardeur Gauteng, en dan stop ons daar in die Kaapstad. So ja, mag julle 'n wonderlike week hê, en kom ons hou vas aan die Here. Die Here is goed, en hy is magtig. Sien vir julle, bid vir mekaar. Sterkte vir die week, geniet. Bye. Bye, Jelle. Bye.